Ek het in Handelinge vir julle gesê, my gebed is dat die Here die kerk 'n kerk maak wat beskuldig word dat hulle die wêreld omkeer. Dit was my gebed gewees. Hier is die gemeente. Dit was hierdie gemeente gewees wat beskuldig was dat hulle die wêreld omkeer. Tessalonisense. Nou julle kan oopmaak by Tessalonisense en ek gaan soos wat ek gewoonlik doen vanoggend net 'n inleiding gee. So ek gaan 'n kort stukkie, ek gaan net vers 1 lees. Ek gaan vir julle so 'n bietjie 'n inleiding gee oor dit. Maar 1 Tessalonisense 1 vers 1. Paulus, Mike, het jy hom toe op die muur gekry? Want ek het hom ook nie op die rekenaar gesit nie, want dan kon hy voor die tyd sien. So. Paulus en Silvanus en Timoteus aan die gemeente van Tessalonisense wat in God en wat in God die Vader en die Here Jesus Christus is. Genade vir julle en vrede van God onse Vader en die Here Jesus Christus. Net vers 1 vanoggend. En ek gaan regtig nou probeer om nie elke Sondag net een vers te preek nie. Ons sal groter gedeeltes hanteer. Ek dink is net belangrik dat ons vanoggend verstaan wat hier aangaan in die gemeente. Kom ons noem vanoggend se gedeelte die ABC van Tessalonisense. Die ABC van Tessalonisense. Die agtergrond, die bemoediging in daai groet en dan Christenskap 101. Ek sal dit verduidelik as ek daar kom. Die agtergrond, die bemoediging, Christenskap 101. Alles in daai eerste vers. Kom ek sê iets van die agtergrond in vers 1. As hy sê aan die gemeente van die Tessalonisense. Weet hulle wat behoort my en julle grootste bekommernis te wees? Ek het gedink ek is die enigste predikant wat partykeer so voel en bang is vir dit, maar ek is nou bemoedig as ander predikante ook so voel. Dit sal 'n tragedie wees. Die dag as Parys Baptiste Kerk ophou bestaan en niemand in hierdie dorp mis ons nie. Dit sal 'n ramp wees vir die koninkryk. As hierdie kerk vir oom Kobus 60 jaar nou bestaan, is nou al oor die 60 jaar, dink ons trek al op 70 jaar wat die gemeente bestaan, en in die 70 jaar het die gemeente nooit regtig 'n impak in Parys gehad nie. So we gehad het dat as Parys gemeente om een of ander rede ophou bestaan, dan moet dit 'n leemte in die dorp los vanwe dit wat ons in die koninkryk bereik het. Ek wil ook graag glo dat dit so is. Maar die een gemeente in die Nuwe Testament van wie dit wel waar is en duidelik waar is, was dit hierdie gemeente in Tessalonika. Blaai gesaam met my na Handelinge 17 toe. Kyk gesaam met my na Handelinge 17. Ek wil net julle gedagtes verfris. Dis vir my een van die mooi hoofstukke in Handelinge. Kom ek lees die agtergrond. Ek gaan dit nie vanoggend vir julle verduidelik nie. Die Bybel kan dit self doen. Handelinge 17 vanaf vers 1. Net vir almal se inligting, dis op Paulus se tweede sendingreis. Toe het hulle deur Amfipolis en Apollonia gereis en in Tessalonika gekom waar 'n sinagoge van die Jode was. En volgens sy gewoonte het Paulus na hulle gegaan en 3 sabbate lank met hulle gespreek uit die skrifte en dit uitgelê en aangetoon dat die Christus moes ly en uit die Jode opstaan en gesê en uit die dode opstaan en gesê, hierdie Jesus wat ek aan julle verkondig is die Christus. Ek het daai tyd vir julle gesê, daar is 'n definisie van wat prediking is. Jy lees die skrif en jy verklaar die skrif en dit gaan altyd na Christus toe. Dis wat prediking is. En sommige van hulle is oortuig en hulle het by Paulus en Silas aangesluit, ook 'n groot menigte van die godsdienstige Grieke en 'n groot aantal van die aansienlikste vroue. Maar die ongelowige Jode was afgunstig en het slegte manne van die leeglopers saamgeneem en die stad in opskudding gebring, deur 'n volksoploop te bewerk. En hulle het die huis van Jason aangeval en probeer om hulle voor die volk te bring. Maar toe hulle hul nie kry nie, het hulle Jason en 'n paar broeders na die stadsowerhede gesleep en geskreeu, die mense wat die wêreld in opstand bring, hulle het hier ook gekom en Jason het hulle ontvang. En hulle almal handel teen die bevele van die keiser en sê dat daar 'n ander koning is, naamlik Jesus. En hulle het die skare in opskudding gebring en ook die stadsowerhede wat dit gehoor het. Maar toe hulle van Jason en die ander genoegsame waarborg ontvang het, het hulle losgelaat. Daarop het die broeders dadelik in die nag Paulus en Silas na Berea weggestuur. En toe hulle daar aankom en daar gaan die gedeelte so aan. So julle sien iets van die agtergrond. Tessalonika was op daardie stadium die hoofstad van Macedonië gewees. Vandag nog, as ek vandag reg verstaan, die tweede grootste stad in Griekeland.
Hierdie was die ontstaan van die kerk geweest, maar die dorp zelf het een baie interessante geschiedenis. Hij is vernoemd naar een van Alexander die grote halfsisters. Iemand, die koning wat hij was, was met Alexander die grote halfsister getrouwd en hij die stad na haar vernoem. Weet julle, hierdie gemeente het so'n mooi getuigskrif. Kijk gaan 1 Thessalonicense 1 vers 7 tot 9. Hoor gou mooi, is een getuigskrif van God af oor een gemeente. Zodat jullie voorbeelden geword het vir al die gelowiges aan Macedonië en Achaïe. Sal dit nie die mooiste ding wees, as Parys Baptiste Kerk vanuit Godse oogpunt beskou word as een voorbeeld vir al die kerke in Suid-Afrika nie. Dis die grootste voorreg. Want van jullie uit die woord van die Here weer klink, nie alleen in Macedonië en Achaïe nie, maar ook op elke plek het jullie geloof in God uitgegaan, zodat ons niet nodig het om daar iets van te sê nie. Want hulle vertel self aangaande ons wat er ingang ons by julle gehad het en, toe, en hoe julle van die afgode bekeer het tot God om die levende en waarachtige God te dien. So jy het mense wat bekeer het en hulle is een voorbeeld van ander. Dit vind interessant uit. Dis die enigste gemeente in die Nieuwe Testament van wie Paulus iets so positief skryf dat hulle vir ander een voorbeeld is. En ek kon nie help toe ek die brief deurlees om te denk, Here, wil u nie hierdie gemeente voorbeeld maak nie. En nou moet julle my reg verstaan, nie omdat ek en julle so besonders is nie. Ek begeer dat hierdie ouens was nie besonders nie, hulle het uit afgode diens bekeer, dit was een verskriklike klomp mense, wat by mekaar gekom het, en God het deur sy krag, julle sal het sien in hoofstuk 1 vers 4 en 5 en 6, God het deur sy krag hulle so verander, dat hulle voorbeeld is. So my gebed is tweeledig, ek bid dat die Here die werk in ons sal doen, dat ons een voorbeeld sal wees, en dat ek en julle dan in gehoorsaamheid so sal lewe, dat ons een voorbeeld sal wees, in Parys. Weet julle, hierdie brief is geskryf omtrent 50 na Christus, net vir interessantheid, wat het 20 jaar voor dit gebeur? Wat het 30 na Christus gebeur? Die dood en opstanding van Jesus Christus self. Dis 20 jaar terug in hierdie brief. Wie van julle kan onthou, waar was julle 20 jaar terug? 1998, kan julle onthou? Ek kan een paar dinge onthou 1998, kan onthou waar ek gewerk het, ek onthou dis die jaar waarin my pa oorlede is, ek kan onthou wat sy voertuig ek gery, dis nie lang terug nie, dis een kort tyd, en net 20 jaar later, en een stad in Griekenland, in Macedonië, kom tot bekering, of een gemeente word daar gestig, en dis een groot gemeente, julle sal later sien, in Thessalonicense. Paulus' sukses het hierdie mense so jaloers gemaakt, dat die Jode in opstand gekom het, en dis hoekom hy letterlik in die nacht moes vlug, want hulle wou hom doodmaak. En toe so paar maanden later, hy is van hier af, het hy verder gereis, hy het in Korinthe gekom, en net een paar maanden later, toe skryf hy hierdie brief. Dis ook om hierdie brief so vroeg is. Toe hy in die gemeente van Korinthe kom, julle sal sien in die einde van Korintheers, toe het hy hierdie brief geskryf, en ek dink dit was vir hulle besonders. Hulle het Paulus nie baie lang by hulle gehad nie, en nie kry hulle een brief van Paulus af met hierdie mooie woorde. Weet julle wat maak hierdie brief nog so kostbaar? Paulus het nou wel nie baie tyd hier gehad nie, maar hy was bekommerd oor hierdie gelowiges, hy wou hulle help, en ek denk ek en julle kan gehelp word. Daar was jode wat bekeer het, en daar was heidene wat bekeer het, en ek wil julle net help, ons is die heidene wat bekeer het, nee. Wil jy net help vanoggend weer, ek en julle is nie die jode nie, ons kom van die heidene nasies af. Dink gesaam met my in die volgende moontlike bekommernisse. Gestel jy het een kerk geplant, jy is gestuur na plek, jy het een kerk geplant, jy kon bykie langer, ek dink nie, hy was net 3 weke hier nie, vir verskeie redes, maar jy kon bykie langer as 3 weke daar bly, dan moet jy vlug. Hier is nuwe gelowiges, vir van hulle is dit die eerste keer wat hulle die evangelie suiwer hoor. Help my gou verstaan, wat sal die bekommernisse wees, as jy nie by hulle kan kom nie. Jy kon hulle nog nie alles leer, in daai kort tyd nie. Hier is goed in die brief. Hulle kan versoek word om terug te val na hulle ou lewens, nee. Vir party van hulle, ek was al bekommerd oor dit. My eerste bekommernis as ou tot bekering kom, is dat Christenskap vir hom net 'n fase sal wees. Hy is opgewonde, die gelykenis van die saaier. Hy is opgewonde, hy neem dit met blydskap aan, en 'n rukkie later dan raak het net so weg. Dis 'n bekommernis. Ken julle mense wat met ywer die Here begin dien het, en daai ywer gaan het? Christenskap was 'n fase, is al wat het was. Dis een van sy bekommernisse. Wat van gelowige vrouwens in die Bybelse tyd, hoe die mans hulle vrouwens hanteer in die Bybelse tyd? Baie sleg, net soos wat hulle wou, was sleg. Paulus is bekommerd oor, wat sê jy vir vrouwens wat die Here dien?
En hulle mans maak dit vir hulle bitter moeilik. Julle moet verstaan, Handelinge 17 verduidelik dit. Die christene kom en sê, daar is net een weg, Jesus Christus. As jy 'n afgodsdienaar was, kon jy al die gode vir jou by mekaar maak, en jy het 'n god vir dit en 'n god vir dat, en alles by mekaar. Nou stap jy in en jy sê, daar is net een god, al jou ander gode is vals. En vrouwens het onder die druk gelewe. Die christene kon baie makkelijk vervolg word. Hierdie eindste stad, 300 na Christus, toe maak hulle 7000 mense dood. Nie allemaal gelovig is nie, maar 7000 mense dood, net omdat het gelyk het of die mense opstand wou veroorsaak. Die kreet het uitgegaan, ons gee nie om wat se ouderdom, geslag of nasie jy is nie. 7000 mense is uitgewis. So hulle kon makkelijk vervolg word. Nou, hierdie Jason en Aristarchus, wat Handelinge 17 van praat, dis jong gelovig is. En jy moet vir hulle skryf, want jy weet, hulle kan dalk, Jason was nou al uit sy huis uit gesleep. Hulle was al in die moeilikheid. Ek dink die hoofdoel van die boek is in hoofstuk 4 vers 1. Is die mooiste aanmoediging. Ek dink nie, daar is een doel in Thessalonicense, hy verskil van die ander briewe, het is baie algemeen. Maar 4 vers 1. Verder dan broeders, vra en vermaan ons julle in die Here Jesus, dat julle, soos julle van ons geleer het, hoe julle moet wandel en behaag, nog oorvloediger mag wees. Weet julle wat sê vir hulle? Weet julle wat, liewe gemeente? Julle doen goed. Julle doen reg. Nou skryf ek vir julle, doen het nog meer. Is dit nie julle gebed nie? Here, help my, dat ek hierdie jaar u nog beter en nog meer sal dien. Dis waaroor Thessalonicense gaan. Dis die doel in die brief. En hoe bemoedig jy mense aan wat geliefdes aan die dood afstaan? Julle moet onthou, 20 jaar na die dood van Christus en die opstanding van Jesus Christus, het die gemeente ontstaan. Hy skryf die brief ook kort daarna. Nou moet jy onthou dat die prediking was, Christus kom weer. Dis in elke hoofstuk in Thessalonicense, word na die wederkoms verwys. Maar nou verstaan jy nie, want die wederkoms gebeur nie en my familie gaan dood. Wat skryf jy vir mense wat geliefd is aan die dood afstaan? 1 Thessalonicense 4 verduidelik dit. En die laaste ene, wat weet julle werklik van die wederkoms? Nou, ek weet, Jesus kom weer en ek weet my naam is Gatsam as hy kom. Maar wat weet ons regtig? Thessalonicense gaan ons help. Thessalonicense is, daar is een gedeelte waar, as jy nou nie weet wat ek sê nie, is dit ook alright, maar hier is een gedeelte in Thessalonicense waar die amols en primols en postmols bietjie geduldig met mekaar gaan moet wees. Dit gaan ons gaan mekaar moet verdra met dit. As jy nie weet wat het is nie, is drie verskillende sienings oor die eindtyd, oor wanneer Christus kom en waar jy die duisendjarige vrederyk sit en of daar een wegraping is of nie, dis dit. So ons gaan daarby kom, maar ek en julle gaan leer oor die wederkoms. So dit is een gemeente waarby ek en julle kan leer. Ek wil hê julle moet saam met my reg dink. Die laaste ruk, ek het eendag met Aldred oor dit gepraat en ek het dit al vir julle ook genoem, ons moet reg dink oor die waarde van hierdie brief in die Bybel, dat alhoewel dit Paulus is wat vir 'n kerk skryf, is dit vervat in die Bybel en dit maak dit die ewige woord van God vir enige gemeente. Dis nie net 'n brief wat ek en julle soos in die geskiedenis lees wat het Paulus vir daai ons geskryf nie. Ons bely, dit is die lewende woord van God. Dit is, as ek en julle vanoggend sou vra, Here, skryf vir ons 'n brief, dan sou die Here vir ons 1 Thessalonicense gegee het. Inteendeel, hy sou vir ons die Bybel gegee het, soos wat hy gedoen het. Ek en julle moet net reg dink oor dit. Ek gaan 'n sin vir julle lees. Ek het vir myself probeer uitklaar, Jannie, wat is jou gebed? Wat beteken die brief? Kom, ek lees dit vir julle. As ons die gemeente wil bemoedig, as ons voorbeelde vir ander wil wees, jy wil weet hoe om waardig voor God te wandel. Al wat ek gedoen het, is ek het temas uit die brief uitgehaal. As jy wil weet hoe om reg te wees die dag as Jesus kom, as jy versterk wil word in jou geloof, as jy wil weet hoe om 'n vrou te kry, of 'n man, as jy wil weet hoe om rustig te lewe en hoe om jou werk reg te doen, en as jy wil weet hoe om moed te skep wanneer jy geliefdes aan die dood afstaan, dan is hierdie Godse persoonlike brief aan jou. Dis wat jy in Thessalonicense het. Met ander woorde, as ons vir die Here sou vra, Here, help ons met hierdie dinge, dan sal God vir ons die brief Thessalonicense in ons hande gee, en sê ek het hom vir julle geskryf. Dis hoe persoonlik dit is. Ons nooi eintlik nie vir Paulus om ons te leer nie.
Ons vraag die Heere Jesus Christus om ons te leer, as ons Thessalonicense bestudeer. Ek weet ons as predikant is geneig om te sê, David het geskryf en Paulus het gesê en Petrus het gesê, en dis nie verkeerd nie. Maar ons mis dat achter dit, glo ons in die inspiratie van die skrif, deur die Heilige Gees, dat dit die woorde van God self is. So dis die achtergrond en oorsig oor hierdie brief. My gebed is dat wanneer ons klaar is, dat ek en julle nog meer oorvloedig sal wees. Ek en Salome het hierdie jaar, het was vir ons lekker, van ons vrienden en mense in die gemeente wat ons sien, wat ons al voor gebid het, en waar jy benauwd is, en jy sien hoe die ywer partykeer keer dreig om weg te kwyn, dan spring die mense met vol stoom weg. Dit lyk asof hulle batterye herlaai het, en dit is die wonderlikste ding om te beleef in mense se lewens. En ek bid dat die Here dit met allemaal van ons sal doen. So dis die A, die achtergrond, die B, die bemoediging. Sien julle in vers 1, in sy groetwoorde sê hy, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Ek en julle, ek kan dalk verkeerd wees en julle kan my na die tyd by die hek kry. Ek is oortuig as ek in die Bybel lees genade en vrede vir julle, dit waai van jou af of dit loop van jou af soos water van 'n eense rug, want ons is so gewoond aan daai woorde. Dis is om vir 'n ou te vra, hoor jy, hoe gaan dit met jou, en hy antwoord met jy luister nie regtig nie. Ek tannie vra my eendag, ek was nog op skool gewees. Sy sê, Jannie, en hoe gaan dit met jou? Ek sê, nee, baie sleg, tannie. Sy sê, ek is bly om dit te hoor. Sy nie een woord gehoor wat ek vir haar sê nie. As Paulus dit skryf, skryf hy dit bitter persoonlik. Dis eintlik die mooiste woorde, genade en vrede. Help my net gewee vanoggend, wat is genade? Genade is onverdiende guns. As Paulus die woord genade gebruik, dan verwys dit na reddende genade. Een van die moeilike onderwerpe, en julle is welkom, julle gaan het saam met my deurtrap is in vers 4, dat ek sal dit vir julle wys in vers 4, is een van die moeilike dinge, maar weet julle wat? As jy God se genade reg wil verstaan, moet jy verstaan dat jy het hom nie gesoek nie, hy het jou gesoek. As jy genade reg wil verstaan, moet jy dit verstaan, want dis wat Paulus bedoel. Hy sonder daai genade uit, dat jy kan verstaan, dis uit genade alleen wat jy gered is. Hy het nie gesit en wacht, laat jy by hom uitkom, en toe red hy jou nie. Hy het vir jou genaal, toe jy in jou grootste gemors was, toe jy dood was in jou sonde. Dis genade. Ek en julle is die wat genade het. Ek en julle is die wat bevoorreg is. Die feit dat Paulus hierdie onder inspiratie van die Heilige Gees skryf, en ek wil jy met dit mooi hoor vanoggend, beteken dat dit is nie net Paulus se wens vir jou nie, dit is God se wens vir jou. Ek het oor dit gedink, en dit het my baie diep getref. Dis vir my lekker as my vriende vir my sê genade vir jou of vrede of seënwense. Ek mis dit baie keer dat God persoonlik na ons toe kom en vir ons sê genade vir jou. Dis 'n groet uit die hart van God uit, wat jy het in sy woord. Dit maak dit kosbaar. Dit is God wat jou genadig is. Baie keer is ons denke van God nie reg nie, dit voel of hy nie omgee nie, dit voel of hy nie belangstel nie, dit voel of hy ons net los. Elke keer wat jy daai woorde in die Bybel lees, is dit God wat jou herinner. Genade vir jou. Net nog een ding, dis ook vanselfsprekend, ons mis dit, van God onse Vader. Jy kan nie meer persoonlik kry as dit nie. Na die begrafnis Vrydag, skryf my ma vir my WhatsApp, en sy sê vir my dankie vir die prediking, vir die begrafnis, en sy sê die woorde, sy wens my pa het nog gelewe, hy is 20 jaar terug dood, net laat hy daar kon wees. Nou dit het my bemoedig, maar ek het toe van die ander kant af. Ek sou net baie keer sy woorde wil hoor, sterkte vir jou. Ek sou net baie keer sy seënwense wil hoor. En nou kom Paulus, en hy skryf dit so mooi. Hy sê genade van God, ons Vader. Dis die grootste bemoediging wat ek en julle kan hê in hierdie gedeelte. Weet julle, kom ek stel dit so. God is nader aan jou as jou eie persoonlike pa vanoggend, en God is nader aan jou en meer bekwaam om jou te help as wat jou aardse pa is. Ek sou vir my kind alles wou doen om hom veilig te hou, maar ek erken ek kan nie. Maar verstaan as die Bybel sê ons hemelse Vader, hy het die vermoë en die begeerte om dit te doen. As ek Elmar, weet julle wat het in ons huis gebeur? In 'n pastorie gebeur het seker maar. Ek hoop het gebeur in julle huis ook.
Elmar doen sy huiswerk, ons vraag vir my sy huiswerk klaar en alles is reg en hy is reg, hy slaap. Dan sonoggend is daar daai een vak wat hy nie raak gesien het. En daar is nou 'n klomp huiswerk of 'n toets wat hy moet leer. En hy het vergeet van daai toets. Dan op daai oggend, dan leer hy teen 'n naarspoed. Kyk, dan is daai reël van ons bid asof hy glad nie geleer het nie en hy leer asof ons glad nie bid nie. Dan gaan dit so in daai huis. Dan kom ek agter as ons in die kar skool toe ry, dan kan ek agterkom hy is nogal redelik angstig en benoud. En ek verstaan dit. Want hy moet nou by die skool gaan uitklim en hy sien nie kans hiervoor nie. Dis van die lekkerste as ek van die huis af. By die huis het ek en sy ma vir hom gesê, dan beklei ons, jy moet jou huiswerk doen en jy moet leer en ja, jy het vergeet en jy was nie lus nie. Maar jy kan vir Elmar vra, as ek moet ons skool toe ry, dan is dit van die lekkerste ding om hom te bedaar. En vir hom te sê, weet jy wat my seun, doen wat jy kan. Doen die regte ding, doen jy jou deel, dis okay, gaan rustig, gaan geniet jou dag by die skool. En dis wat jy hier het. Jy het ons hemelse Vader wat vir jou sê genade en vrede vir jou. Dit maak het persoonlik. Hierdie brief behoort vir jou baie, baie persoonlik te wees. J.I. Packer skryf van hy boek van hom Knowing God. As jy hom nou nog nie gelees het nie, asseblief, een van jou, wat noem jy die Engelse dit, 'n bucket list. Een van die dinge wat jy hierdie jaar moet doen is, lees Knowing God van J.I. Packer. Hy is in Afrikaans ook vertaal om God te ken van J.I. Packer, maar die Engels is beter, hoor. Hy skryf in die boek, as jy so vra, wat is 'n Christen, skryf hy dit. What is a Christian? The question can be answered in many ways, but the richest answer I know is that a Christian is one who has God for his father. Die mooiste bemoediging. My gebruik was so, amper sê ek gekrok as wat my pa was, maar so rof as wat hy was so voor sy bekeringe met al sy foute, het ek by niemand so veilig gevoel as my pa nie. En Paulus skryf het persoonlik, hy sê genade en vrede van julle, vir julle, van God ons Vader. Dis wat die brief ten doel het. Hoe kosbaar behoort dit nie vir jou te wees, dat God self dit vir jou skryf nie. Hier is God wat vir jou sê genade vir jou en vrede van jou hemelse Vader af. Dit is jy, het jy al ooit gewonder wat is God se wens vir jou? Hier is sy wens vir jou. Genade en vrede vir jou. So word bemoedig deur dit. Dis die tweede een, die bemoediging in daai groet. Die derde een, Christenskap 101, gaan met hom klaarmaak. Waar is die slim ouens wat geswat het? Wat beteken Christenskap 101? Waarna verwys die 101? Wie weet? Want ek weet die kinders op skool weet nie, en ek weet die van julle wat, as jy nie op universiteit was of iets nie, ek het nooit geweet nie, tot ek gaan swat het. Julle weet wat het is, nie? Dis jou eerste vak, gewoonlik. Dis jou beginkursus. Ek het gesien toe ek gaan studeer, dan staan hierdie verskriklike kodes agter elke vak. Maar ek het nie idee gehad wat dit beteken nie. Maar kom ek verduidelik dit. As jy bijvoorbeeld teologie sou gaan studeer, en daar is 'n kursus, Discipleskap 101, dan beteken dit, dis die eerste jaarsinne, en dis ook die eerste, dis die basis, dis 'n uitleg van dit. So 101 is back to the basics. Dis wat 101 beteken. So die C in hierdie gedeelte, Christenskap 101. Ek wil net ietsie kleins vir julle uitlig, ek weet julle ken dit in hierdie tyd, maar Paulus skryf dit, kyk gou in vers 1. Paulus en Silvanus en Timoteus, ek het nie eers daarby uitgekom nie. Hierdie drie manne was die heel tyd saam gewees in Korinthe, terwyl Paulus die brief skryf. Ek dink amper, Paulus was die hoofskrywer, maar hulle het seker ook gesê, weet, Paulus moet onthou dit, en daar het met dit gesukkel, want Timoteus het kom verslag gee, hoe gaan dit met die gemeente. Hy skryf ook nie vir hulle, soos in al die ander briewe, die apostel Paulus nie. Want hulle het geweet wie hy is. Nou, Paulus en Silvanus en Timoteus aan die gemeente van die Tessalonisense wat in God die Vader en die Here Jesus Christus is. Ek wil julle net gehelp vanoggend, voor jy by daai deur uitstap, dat jy weet wie en wat jy is. Ek dink die kerk het 'n identiteitskrisis. Die kerk in ons land het nie 'n idee wie en wat ons is. Dis hoekom kerke dinge doen wat nie in lyn is met die skrif nie, dis hoekom kerke nie eer aan God gee nie, en dis hoekom kerke mense so verwar. Kom ek help jou reg met jou identiteit as deel van die kerk. Nou, julle het advertensie gesien van die ou wat by die lughawe kom, dan verstaan die vrou hom nie reg nie, dan sê hy vir haar, weet jy wie ek is? Dan smaak sy maar so op die mikrofoon, dan sê, excuse toch, hier is een man wat nie weet wie hy is nie. Nou, ek wil julle net gaan help, iets bemoedigend in hierdie gedeelte. Jou identiteit. Daai woord gemeente en die woorde in God die Vader en die Here Jesus Christus. Die woord gemeente, het jy al die woord ekklesia gehoor? Dit is 'n Griekse woord wat
in die Bijbelse tijd eindelijk net beteken, het was niet een woord wat altijd vir kerk gebruik was nie, dit het net beteken die wat letterlijk uit hulle huise uitgeroep is en bij mekaar kom. Dis wat het zou wees. Met andere woorden, als hulle by die stadsale vergadering sou en mense word uitgeroep om dit by te woon, dis daai woord Ecclesia. Maar in die Bijbel, die Ou en die Nieuwe Testament, het dit altyd verwys na die vergadering van gelowiges. Bijvoorbeeld in die Ou Testament in die Hebreeus, as ek reg verstaan en Aldrit sal my beter kan help, sou hulle gesê het gepraat het van die Kaal Yahweh, bedoelende die vergadering van God. Dis Israel wat by mekaar kom en hulle kom in sy naam saam. In die Nieuwe Testament is dit die woord Ecclesia wat verwys het na mense wat uitgeroep word en as kerk by mekaar kom. So ek wil jy moet hoor, jy is uitgeroep deur God, vir God. As jy 'n definisie wil hê van dit, jy is uitgeroep deur God, vir God, as jy iets wil weet van die gemeente. Nou dit wil ek vanoggend net so bietjie verduidelik. Ek gaan nou 'n paar verse vir julle wys. Kyk gou wat leer jy van wat 'n gemeente is. 1 Petrus 2 vers 9. Maar ek kan dit vir ons daar op die muur ook wys. Ek wil hê julle moet dit saam met my sien, dat jy 'n Bybelse verstaan het van wat 'n gemeente is. In 1 Petrus 2 vers 9 skryf Petrus vir die gemeente die volgende. Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, net op die kantlyn. Toe oom Kobus vanoggend vir hom vir julle sê dat ons op ons vergaderings almal se inslaa hoor, is daardie motivering. Ons glo in die priesterskap van alle gelowiges, nie net die predikant of 'n kerkraad of so iets nie. Alle kinders van die Here word gesien as priesters deur Christus. Okay, ons 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Net twee opmerkings oor wat 'n gemeente is. Jy is deur God verkry en jy is geroep van duisternis tot lig. Sien julle dit raak? Dis wat gemeente is. Kyk gou, gaan so terug na Galasiërs 3 toe. Blaai net so 'n bietjie terug na Galasiërs hoofstuk 3 toe. En voor ek kom lees, ek wil net vir jou sê dat ek en julle kies nie wie die kerk is nie. God kies dit. Galasiërs 3 vers 28. Daar is nie meer Jood of Griek nie. Daar is nie meer slaaf of vry man nie. Daar is nie meer man en vrou nie, want julle is almal een in Christus Jesus. Dit gaan oor geslaggrense heen, oor kleergrense, oor nasies, noem het net wat jy wil. God kies wie die gemeente is. Het is belangrijk dat jy dit raak sien. 1 Korintiërs 1 vers 2. Een van die mooiste definisies van wie die gemeente is. In 1 Korintiërs 1 vers 2 skryf Paulus dit. Aan die gemeente, die Ecclesia van God, wat in Korinthe is, aan die geheiligdes in Christus Jesus, die geroepe heiliges, saam met almal wat die naam van ons Here Jesus Christus in elke plek aanroep, hulle sowel as ons Here. Nog 'n ding, jy is deur God uitgeroep en hier is die voorwaarde vir 'n lidmaat. Jy moet 'n weergebore kind van God wees. Dis vir gelowiges. Dis nie vir almal, dis nie soos 'n klub wat jy kan aansluit en jy betaal 'n paar rand nie. Kerklidmaatskap bestaan uit ware gelowiges uit. Nou ek en julle lewe in 'n tyd waar mense hierdie kerk afskiet. Hulle maak alles wat ek nou vir julle gesê het tot niks en sê jy kan die Here op jou eie dien sonder deel van 'n gemeente. Matteus 16 vers 18. Julle kan notas maak. Ek gaan ter wille van tyd om klaar te maak, nie al daai verse lees nie. Matteus 16 vers 18. Jesus Christus het die kerk geïnisieer. OK? Nie mense nie. Christus het die kerk gebou. Hy het dit begin. Dis sy inisiatief. Handelinge 20 vers 28. Christus het die kerk met sy bloed gekoop. Derde een, 1 Korintiërs 12 vers 12. Die kerk is Christus se liggaam. Die kerk behoort vir jou so belangrik te wees, omdat dit vir Christus so belangrik is. En ek weet wat baie mense sê, ja Jannie, maar die kerk verwys na gelowiges reg oor die wêreld, die universele kerk. Hier is die uitdaging, gaan lees vir my een brief in die Nuwe Testament wat aan die universele kerk geskryf is en nie aan 'n lokale gemeente nie. Hy skryf vir die Korintiërs, die gemeente van God wat in Korinthe is, die gemeente van God wat in Tessalonisense, in Tessalonika is. Dis elke keer in 'n lokale gemeente. Die kerk behoort vir jou kosbaar te wees, omdat dit vir Christus kosbaar is. Jy is vanoggend uitgeroep deur hom,
vir hom. So ek hoop Thessalonisense help jy om te verstaan as jy by daai deur uitstap. Jy is nie 'n Christen op jou eie nie. Jy is 'n Christen as deel van 'n gemeente. Dit behoort vir jou 'n voorreg te wees om deel te wees van die gemeente in Parys. Praat nie net van ons kerk nie, praat van enige kerk waar Christus suiwer gepreek word, wat 'n Bybelse siening van gemeente het. Nou, ekklesiologie is die studie van hoe 'n gemeente behoort te wees, wat 'n gesonde ekklesiologie het. Behoort vir jou voorreg te wees. Ek, daar's bitter minninge wat my so ontstel, as mense die kerk van Jesus Christus afskiet, en sê kerk is sleg. Geen kerk is volmaak nie. Wie van julle is nou al volmaak? Ek is nou amper 10 jaar in Parys. Wie van julle is nou al volmaak? Julle weet ek is nie, want julle het my in 10 jaar ook beter leer ken. Julle het nie die volmaakte ou beroep wat julle gedink het in 2008 nie. Die kerk is nie volmaak nie, maar is vir Christus kosbaar. Dit bepaal jou identiteit. Jy is deur Christus gekoop en deel van sy gemeente gemaak, en die sigbare wyse hoe jy dit wys, is om aktief deel te wees in die gemeente. Julle gaan dit sien in Thessalonisense. Paulus skryf in God die Vader en die Here Jesus Christus. Wil jy jouself definieer? Jy is in Christus. Daar is jou identiteit. Jou identiteit is nie wat en wie jy is sonder Christus nie. Jou identiteit word gevind wat jy nou is in Christus. Vat Christus weg en ek en julle is 'n gemors. Vind jou identiteit in Christus. Kolossense 3 vers 3, want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. So om deel te wees van die kerk help jou om jou identiteit te onthou. En Paulus noem dit in sy seëngroet. Dis die beste plek vir jou om te wees. Jy wil nie buite God wees nie. Jy wil nie buite Christus wees nie. En die sigbare manier lyk vir my is binne in die lokale gemeente. Dit maak jou veilig. Soos wat Noag en sy gesin deur God toegesluit was in die ark. Soos ek en julle in Christus toegesluit. Soos wat Noag deur daai vloed gegaan het en veilig aan die kant uitgekom het, so gaan ek en julle veilig deur die oordeel in Christus en veilig aan die kant uitkom. En dit doen twee dinge. Maak jou veilig en dit roep jou tot verantwoordelikheid. Jy kan nie by daai deur uitstap en sê ek is in Christus, ek is lidmaat by Parys Baptiste Kerk of waar ook al, en jy stap by daai deur uit en jy lewe 'n lewe wat Christus nie van jou verwag nie. Dis hoekom iemand het volgende woord gebruik. Elsa het volgende woord gebruik. Daar is iets soos heiligmaking of 'n bewys van heiligmaking. Hulle was vanoggend 0:30 vroeg, nou vir hulle om 0:30 vroeg te wees, dit wil gedoen wees. En toe sê sy dis 'n bewys van heiligmaking. 1 Thessalonisense, en dis nou sommer net spot in 'n wys, maar 1 Thessalonisense het dit ten doel. Dit is God se wil vir julle, julle heiligmaking. Jy moet by daai deur kan uitloop en as mense na jou kyk, sien hulle iets van Christus raak. En hulle sien dit in jou persoonlike lewe. En hulle sien dit hoe jy funksioneer as deel van die gemeente. So my gebed is dat hierdie reeks vir my en julle gaan help dat ons 'n groep sal wees wat hierdie dorp sal omkeer. Dat julle ken daai ding van saamwerk is ons beter of spanwerk is beter, nê? As ek en julle die dorp wil omkeer, hoe gaan die gesegde? Maar ja, daar's 'n gesegde, spanwerk is beter. Ek en julle, as ons die dorp wil omkeer, dan doen ons dit saam. En ek bid dat hierdie gemeente my, ag hierdie brief my en julle sal aanspoor om dit te doen. Dat ek en julle regtig 'n slag sal slaan in die koninkryk van God. Kom ons sluit ons oë, ons bid saam, dan gaan ons weer daai lied sing wat ons nou gesing het en dan sluit ons af. Here, ons bid, dis regtig my gebed, dat wanneer ons hierdie brief lees en bestudeer, dat dit vir ons opnuut weer sal herinner aan wie U is en wie die gemeente is. Ons sou ook graag U woorde wou hoor, dat ons 'n voorbeeld is vir al die ander kerke. Nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat U dit waardig is om so te werk. Ek bid vir elke lidmaat en besoeker en vriend van hierdie gemeente, dat dit die jaar sal wees waar ons groei in heiligmaking, waar dinge wat vir U belangrik is, vir ons belangrik sal wees, en dinge wat vir U belaglik is, vir ons belaglik sal wees. Dat ons ons allereers vir die koninkryk van God sal beywer en dat U vir ons alles sal gee wat nodig is om dit te na te streef. Ons bid dat ons self ons redding sal vasmaak, dat ons onsself sal bestudeer, sal weet of ons deel van die gemeente is, of ons deur U uitgeroep is.
en dat ons in die einde, soos wat in Thessalonisense geskrywe staan, net nog meer standvastig sal wees. Ons bid dat u ook mense by die gemeente sal voeg, dat die gemeente sal groei vir u eer, en dat ons getrou sal bly, tot op die dag wat u weer komt. Amen.